Goeiedag, hierdie video gaan ons kyk na die twee woorde, gebied en terrein, wat in ouer wiskunde handboeke en vraestelle gebruik is by grafieke. Eerstens die woord gebied gaan oor jou x-waardes. Deesdae gebruik ons in plaas van die woord gebied, definisieversameling. Dan van graad 4 af met hulle gewerk, dis jou invoerwaardes, word ook die onafhanklike veranderlike genoem. Ons gaan die afkorting hoofletter D, kleinletter V gebruik, wat eindelijk maar van definitieversameling afkom. Terrein, dui op jou y-waardes, word liewerste nou die waardeversameling genoem. Dit is dan ook die uitvoerwaardes wat jy in jou vloeidiagramme gebruik het van graad 4 af. Hy is dan jou afhankelijke veranderlijke. Ons gaan afkorting vir hom gebruik, hoofletter W met die klein V wat eindelijk vir waardeversameling staan. Gaan kyk liewerste na die video wat gaan oor definitieversameling en waardeversameling op die kanaal. Daar is nog baie voorbeelde. Ons gaan net een voorbeeld doen waar ons een grafiek vat en ons gaan sy gebied en sy terrein uitwerk. Om jou gebied te bepaal, trek jy een vertikale lijn, hierdie blauwe lijn, deur jou grafiek, om te sien wat x-waardes hierdie grafiek gebruik. Dan sê jy sien, hierby 0 snij hy die grafiek. As ek hom rechts skuif, daar snij hem nog steeds, sê maar by 1, 1,5, by 2 snij jy om, 2,5, en hou aan om te snij die kant toe, en dan gaan ons die kant toe, hierso snij om by -1, -1, -1,5, -2, -2,5, en hou aan om te snij. So die gebied in hierdie geval sal wees, x is die element van reële getalle, alle x-waardes in die wêreld sal werk. Jy mag dit ook so skryf, x is die element van minus oneindig tot by plus oneindig. Kies een van die twee maniere van skryf. Baie mense dink, die min 2 en die 2 het iets met die antwoord te doen. Hulle het niks met die antwoord te doen nie. Volgende gaan ons kyk na die terrein van hierdie parabool. Dit is dan sy y-waardes wat gebruik word. Ons trek 'n horisontale lyn deur die grafiek. Dan kyk ons, waar sal hierdie lyn hierdie grafiek sny? Daar waar hy nou lê, is y mos gelyk aan 0. En die hem nou so afskuif, sal hy die grafiek ook mos dan weer raak by min 1, min 2, min 3, by min 4, en dan nou raak hy hem nie meer nie. So hy begin hem raak by min 4, min 3, min 2, en so aan tot by 0, en die pad boontoe raak hy nog steeds by y is 1, 2, 3, 4, tot by oneindig. So jou terrein is, y is groter en gelijk aan minus 4, y is element van r, reële getalle, maar jy kan het ook in intervalnotasie so skryf, hy is element van min 4 ingesluit, tot en met oneindig. Kies net een van die twee maniere van skryf. Onthou, ek het net ronde getalle genoem toe ek het nou opgegaan het, maar net bokant min 4 lê ons min 3,99 en al die getalletjies sou hy geraak het. Stop net die video en kry jou kop om wat die gebied se antwoord is en wat die terrein se antwoord is. Thuis blief aan wie van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal.